Mag in organisasies kom van verskeie bronne wat elkeen leierskapseffektiwiteit en werkplekdinamika beïnvloed. Om hierdie basisse te verstaan, help leiers om mag konstruktief te gebruik. Wettige mag word verkry uit 'n formele posisie of rol in 'n organisasie. Beloningskrag kom van die vermoë om aansporings of voordele aan te bied. Dwangmag behels die vermoë om gevolge of strawwe op te lê. Kundige mag is gebaseer op kennis, vaardighede of kundigheid. Verwysingsmag kom van bewondering, respek of persoonlike charisma. Doeltreffende leiers gebruik 'n mengsel van hierdie magsbasisse om effektief te inspireer en te lei. Verskillende magsbasisse beïnvloed leierskapstyle en werkplekverhoudings. Om dit te verstaan en toepaslik toe te pas, verbeter leierskapsdoeltreffendheid.